Voel jou lewe deur mekaar. Voel jou lewe onderste bo. Voel jy depres? Is jou finansies deur mekaar? Jou sitkamerbank is onderste bo. Jou alles is deur mekaar. Jou vrou is nie lekker met jou nie. Jou man is nie lekker met jou nie. My lewe is deur mekaar. Dit voel of ek op my kop loop. My vloer. Ek is heeltemal deur mekaar. Jesus Christus is die antwoord. There's only one answer. Jesus Christ, the Son of the Living God. Hallelujah.